Reg, ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor verdubbel. Nou soos altyd, gaan ek my woord lekker groot op my mat skryf of jy kan dit op die teëls in jou gang skryf of dit selfs buite skryf, want die woord moet ons help om te weet wat om te doen. Ons gaan die woord hele woord bespreek verdubbel en dan gaan ons 'n bietjie kyk na die woordjie dubbel. En ons kan ook vir die kinders sê dubbel verdieping beteken daar is 'n klomp vertrekke aan die onderkant en nou is daar nog 'n klomp vertrekke aan die bokant. Ons kan sê 'n dubbel deur is een deur en dan staan nog 'n deur, dan is dit 'n dubbel deur. Dubbel deur eier ken baie min kinders. 'N mens kan lekker verduidelik van die een eiergeel en die dubbel deur het twee eiergele. Dubbel kajuit bakkie het 'n een ry sitplekke en nou staan nog 'n ry sitplekke. En dan op die ou en kom ons by ons woord en in die grondslagfase zoom ons baie in op die b en dan is daar nog 'n b verdubbel. 'N Mens moet altyd onthou dat in graad 3 mag ons nie meer vir 'n kind lees en vir hom help sodat hy weet wat om te doen nie. So dis baie belangrik dat graad 1 en 2 ook baie klem lê op die woord sodat hulle later regtig weet wat om te doen. Goed. Ons begin met konkrete apparaat soos altyd. As ons dan nou lekker gepraat het oor die woord dat verdubbel beteken, ek sit nog soveel by. So kom ons verdubbel dan 3. 1, 2, 3. So wat beteken verdubbel? Ek het 'n b, ek sit nog 'n b by. Ek het 3 pennetjies, ek gaan nog 3 pennetjies bysit. 1, 2, 3. En hoeveel het ek nou al te saam? Nou het ek 6 pennetjies. Dit is ook baie belangrik dat 'n mens aan die einde so half 'n opsommende sinnetjie maak. Ek kan byvoorbeeld vir die kinders vra, wat het ons geleer? Ek het 3 verdubbel, nou het ek 6. Ons praat baie keer baie tussenin en ons verduidelik goeders. En aan die einde, as die kinders by die antwoord kom, dan weet hulle nie eintlik waar het ons begin nie. So probeer altyd onthou om aan die einde so half 'n opsomming te gee van wat jy gedoen het. Goed, ons kan byvoorbeeld ook sê, ek het 3 appels, 1, 2, 3. Ek gaan dit verdubbel, wat doen ek? Ek sit nog soveel by, 1, 2, 3. En hoeveel het ek nou al te saam? Ek het 6 al te saam. Dis ook belangrik dat jy sal onthou, jy mag net appels gebruik as jy aan die einde van die tyd vir almal 'n appel het en daar rol my appel weg. Goed, ek kan ook dalk knikknacks gebruik en sê ek het 1 pakkie knikknacks, kom ons verdubbel dit, sit nog soveel by, nou het ek 2 pakkies knikknacks. En onthou, ek gebruik net knikknacks as ek vir almal 'n pakkie knikknacks na die tyd het. Reg, nou na konkrete apparaat, net soos by halveer, kan ek na prentjies toe gaan. So dan kan ek byvoorbeeld sê, ek het 2 bome, kom ons verdubbel dit, ek het 'n b, ek sit nog 'n b by. Ek het 2 bome, ek sit nog 2 bome by. Hoeveel het ek al te saam? 4. Wat het ek geleer? As ek 2 verdubbel, dan het kry ek 4. Reg. Maar nou gaan ek later oor na my getalle toe. Ek gebruik presies dieselfde apparaat as wat ek gebruik het toe ek al 4 gedoen het. So vir graad 1 kan ek begin en ek kan sê, reg, kom ons sê, ek het 1, 2, 3, 4. Ek wil 4 verdubbel. Ek het 'n b, ek sit nog 'n b by. Ek het 4, ek gaan nog 4 bysit. Goed, 1, 2, 3, 4. En hoeveel het ek nou al te saam? Kom ons tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En ek het 8 al te saam. Wat het ons geleer? As ek 4 verdubbel, dan kry ek al te saam 8. Reg, die vraag is altyd baie keer, dat wat van as ek groter getalle, soos byvoorbeeld 6 verdubbel? Ek wil heel eers sê dat as jy in graad 1 is en jy het byvoorbeeld die getalletjie 6 aangeleer, niks keer jou om 6 ook te verdubbel nie, want ons gaan nie 12 die antwoord skryf nie.
En my kinders kan ons al tot by 12 tel. So, sê nou ek sê vir graad 1, kom ons verdubbel 6. Nommer 1, ek gaan eers my 6 uitpak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ek het 'n b, ek sit nog 'n b by. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ek het 6, ek sit nog 6 by. Hoeveel het ek al te saam? Nou, as hy nou op elke enetjie fisies druk, dan kom ons by 12 uit. En hy kan net vir my sê, dit is 12. Hulle kan al tot by 12 tel en dit is baie goeie teloefening in elk geval. En hulle hoef nie vir my 12 neer te skryf nie. Dit gaan alles oor die begrip of hy weet wat is verdubbel. Dan kan mens baie meer getalle verdubbel as net die paar getalletjies wat in graad 1 byvoorbeeld al aangeleer is. Maar ons gaan mos nie vir altyd 1-1-1-1-1 tel nie. Sodra jy nou daardie groot sprong gemaak het om van 9 na 10 te gaan. Dis mos omtrent so erg soos om van laerskool na hoërskool te gaan. En ek is weer by hierdie som en ek moet dit tel. Dan kan ek dit dalk so doen. Ons het almal een of ander storieetjie. Ek hou daarvan om vir die kinders te leer. Ek maak altyd hoopies van 10. As ek 10 ene het, moet daar 'n alarmpie afgaan wat vir my sê, "Jes, ek het 10." As ek 10 tiene het, moet daar 'n alarmpie afgaan wat sê, "Jes, ek het 10 tiene," net soos 10 honderde. Die kinders sê sommer altyd vir my, "Juffrou, ek dink hier is 10. Juffrou, ek dink hier is 10." Goed, so kom ons kyk. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. As 10, as 10, dan sê ek is reg. So 10, dan kry hy sy badge, dit is 10. Dis amper soos iemand wat 'n marathon voltooi of 'n wedloop voltooi en jy kry 'n medalje. Die oomblik as ek 10 het, dan mag ek vir my badge gee, jy is 10. En hierdie tweetjies is nog daarby en ek kry op die ou end 12. Ag, nou, as dit nou in graad 2 is, en ek vra vir jou, jy moet vir my 24 verdubbel, dan kan ek eers vir jou vra reg, waaruit bestaan 24? Wel, dit bestaan uit 'n 10 en 'n 10 en 1, 2, 3, 4. Ek het 24. Kom ons verdubbel dit. Ek het 'n b, ek sit nog 'n b by. Ek het 10, 10. Ek sit nog 'n 10, 10 by. Ek het 4 ene. Nou gaan ek nog 4 ene bysit. 1, 2, 3, 4. Hoeveel is dit al te saam? Soorte by soorte. So ek gaan al my tiene by mekaar sit en ek gaan my ene by mekaar sit. En nou sien ek, ek kan hulle tel ook, ek het 48. Goed, nou kom ons gee gou net so eentjie vir graad 3 ook. Moenie dink dat jy nie hierdie tipe goed met graad 3 ook moet doen nie. Al is dit net in die begin. Kom ons verdubbel 113. Ek wys ook vir hulle natuurlik die getalletjie 113, waaruit bestaan 113? 'n 100 en 'n 10 en 3 ene. 'n 100 en 'n 10 en 3 ene. Goed, ek gaan hom verdubbel. Ek het 'n b, ek gaan nog 'n b bysit. Reg, dit beteken ek het 100. Ek sit nog 'n 100 by. Ek het 'n 10, ek sit nog 'n 10 by. Ek het 3 ene en ek gaan nog 3 ene bysit. 1 2 3. En wat wil ek weet? Hoeveel is dit al te saam? Soorte by soorte, soorte by soorte, soorte by soorte. En ek kry 226. Verdubbel is nie so moeilik soos halveer nie, maar jy moet ook begin by die konkrete apparaat en begin met hierdie syfers en getalle wat hulle lekker kan sien op die mat. Ek wil nou baie graag vir julle wys, wat doen ons met kinders as hulle nou hier klaar dit gesien het? Hulle het gesien wat jy doen. Ek roep altyd gewoonlik al die kinders mat toe. Die helfte sit in 'n halwe sirkel en die ander staan buite om. Al is dit net aan die begin, want die wat by die banke sit is so nuuskierig. Hulle kyk in elk geval die hele tyd om. So laat hulle maar aan die begin almal kom kyk wat gaan op die bank by die mat aan. Ek gaan nou 'n video maak om vir julle te wys
as die kinders hier klaar is en ek stuur hulle banke toe of tafels toe, wat kan hulle dan doen? Dit sal goed wees as jy daardie video dan ook sal kyk.